Is jy iemand wat sukkel met jou onderlaag wat blink hier teen 10 uur, 11 uur toe in die dag? Maak nie saak wat jy probeer nie, jy kry net nie jou olie onder beheer nie. As jy wel sukkel met dit, is hierdie video vir jou. Ek wil net gou duidelikheid bring dat as jou onderlaag 'n glans het hier teen 2 uur, 3 uur die middag, is dit absoluut normaal. Jou vel gaan natuurlike olie afskei en dit gaan dan daai glans vir jou gee. Die blink waarna ek verwys, is die blink hier teen 11 uur, 12 uur, lyk asof jy die maraton gehardloop het, so gesweet is jou vel. Dit is die blink waarna ek verwys. As jy 'n make-up artist is, maak 'n nota en save hierdie video vir later sodat jy kan terugkom om hierdie produkte en die tegniek toe te pas vir jou bruide. Beloof vir jou, jou bruide se onderlaag gaan die hele dag hou, as ook jou matriekafskeidmeisies se make-up. As daar ooit 'n produk was wat gaan maak dat jou onderlaag die hele dag hou, is dit hierdie produk van Mooiste Meisie. Dit is hulle Oil en Sweat Block Primer. Ek het al vroeër ook genoem dat wanneer jy brand se onderlaag gebruik, probeer om hulle bypassende primers ook te koop. Omrede hulle die produkte geformuleer het om saam te werk. Saam met my Oil en Sweat Block Primer gebruik ek hulle Serum Foundation. En natuurlik die ander produk wat jy gaan nodig hê vir die tegniek wat ek julle nou gaan wys, is hulle 24 uur setting spray. So ons gaan begin met hierdie Oil en Sweat Block Primer en ek gaan dit op my hele gesig sit. Maak seker jy sit die primer op die T-zone, want dit is waar 'n mens geneig is om die meeste te sweet. Ek gaan nou ingaan met hierdie Mooiste Meisie se Serum Foundation in die kleur Light en ek gaan dit net so op die agterkant van my hand sit. Met 'n damp beauty blender gaan ek hierdie onderlaag op my vel sit. En hierdie onderlaag is full coverage. Nadat ons ons onderlaag klaar opgesit het, gaan ons in met die Mooiste Meisie se 24 uur setting spray en jy gaan vir jou 'n skoon powder puff vat. Geen produk op hom nie en jy gaan setting spray op hom spuit. Nou gaan jy die powder puff vat en jy gaan daai setting spray oralste in jou onderlaag indruk. Laat hierdie heeltemal droog word voordat ons oorgaan na die volgende stap toe. Nadat die setting spray droog geword het op my onderlaag, gaan ek ingaan met Mooiste Meisie se concealer stick in die kleur Chocolate en ek gaan nou my gesig contour. So ek gaan dit hier op my wangbeen sit, as ook oralste op my voorkop. Op my neus. Met 'n damp beauty blender gaan ons hierdie nou uitblend. En soos wat jy dit uitblend, blend dit uit na jou haarlyn toe. Ons gaan nou ingaan met my gunsteling blush van Mooiste Meisie en hierdie is in die kleur Correct Me. En ons gaan dit op ons wangbeen sit. Presies daar waar ons die contouring neergesit het, sit ons hierdie reg bo die contouring. En ons gaan nie skaam wees nie, jy wil genoeg produk neersit. Met 'n beauty blender gaan ons dan nou hierdie blush ook net uitblend. En ek vat dit op tot by my tempel. Ek gaan nou ingaan met Mooiste Meisie se concealer in die kleur Porcelain en ek gaan dit onder my oë sit. Op my voorkop, op die kante van my neus en 'n bietjie op my kin. Ek gaan weer my damp beauty blender vat en ek gaan nou hierdie concealer ook uitblend en ek vat dit ook op tot by my tempel en ek bring dit af tot langs my neus. Selfde aan die kant. Nou dat al ons kremprodukte op is, gaan ons terug na hierdie Mooiste Meisie se 24 uur setting spray en ons gaan dit nou oor ons hele gesig spuit. En laat dit heeltemal droog word voordat ons na die volgende stap toe gaan. Nadat ons setting spray klaar droog geword het, gaan ons terug na Mooiste Meisie se Rose Velvet Loose poeier toe. En ons gaan met 'n powder puff hierdie poeier optel. Dit is so 'n pink poeiertjie. Ons gaan dit optel. En jy gaan die excess op jou hand uitdruk. En ons gaan nou ons onderoog set. Ek vat dit op tot by my tempel en ek bring dit af langs my neus. Hierdie selfde setting poeier gaan ek om my neus neersit. Op my bolip, my kin, om my mond, as ook my voorkop. Ek gaan nou met 'n poeierborseltjie ingaan en ek gaan hierdie Mooiste Meisie se Compact Pressed Powder Palette gebruik. Hy het vier kleure in, hy het 'n nude in, dan het hy 'n pink in, 'n bietjie meer 'n tan kleur en dan 'n contouring poeier. Nou ek gaan ingaan met hierdie nude kleur en ek gaan die res van my gesig set. Ek gaan nou ingaan met so 'n angled borseltjie en ek gaan hierdie contouring poeier optel. En ek gaan oralste waar ek gekontour het, gaan ek hierdie poeier neersit en uitblend. Met 'n dunner angled borseltjie gaan ek teruggaan en ek gaan weer van hierdie contouring poeier optel en ek gaan dit nou hier langs my neus afvat, as ook op die tip van my neus. En ek gaan dit uitblend. Ek gaan nou ingaan met 'n angled borsel. Ek weet nie of jy weet nie, maar Mooiste Meisies se eyeshadow palettes kan gebruik word vir blush ook. So ek gaan ingaan met hierdie pink Patootie palette en ek gaan hierdie pinkie onder in die hoek optel en ek gaan dit as my blush gebruik. Ek gaan gou my eyebrows van kamera af doen. Ek gaan nou ingaan met so 'n fluffy borseltjie en met Mooiste Meisie se Let It Glow highlighting palette en ek gaan hierdie champagne highlight hier bo in die middel optel en ek gaan dit op my wangbeen neersit. Kyk net hoe mooi lyk dit. Dan gaan ek 'n bietjie op die brug van my neus sit, op die tip van my neus en op my cupid's bow. Nou om al hierdie poeiers bymekaar te smelt, gaan ek teruggaan na hierdie Mooiste Meisie se 24 uur setting spray toe en ek gaan weer dit oor my hele gesig spuit. En laat dit heeltemal droog word. Ek weet nie of jy weet nie, maar jy kan Mooiste Meisie se blush ook gebruik vir lipstick. So dieselfde blush wat ek gebruik het nou, hierdie Correct Me, gaan ek ingaan en ek gaan dit gebruik as my lipstick. En dit is wat ek mal oor is van Mooiste Meisie. Hulle cater regtig vir die alledaagse vrou. Een produk kan gebruik word vir verskeie doeleindes, soos byvoorbeeld die blush kan gebruik word vir die lipstick. Die eyebrow tattoo kan jy gebruik vir 'n liquid eyeliner. So jy spaar geld. Dis girl math deur en deur. En dit is hoe hierdie Mooiste Meisie se onderlaag lyk met al hulle crème en poeierprodukte. Net 'n vinnige recap. Die setting spray spray ons tussen elke layer en onthou, nadat jy jou onderlaag opgesit het, om die setting spray met 'n powder puff in te druk in jou vel in. Dit gaan maak dat jou onderlaag die hele dag hou sonder om te sweet, ek beloof. Al hierdie produkte kan jy kry op Mooiste Meisie se